Suikerverslawing is 'n werklikheid, nê? Nee. Bevryding van die mens. Kom ek sê vir jou, jy wil bevry word van suikerverslawing. Suikerverslawing is soos enige verslawing, nee. Ek was ook verslaaf aan dit. En Anton het 32 dae laas Coke gedrink. Well done, Anton. Anton is 'n coaching vriend van my. Hy is 9 kg af op die carnivore dieet of met die carnivore dieet en jy kan met hom praat. Mindset 34 môre. Maar bestel die suiker bootcamp. Ons het hom gedoen. Dis die tweede bootcamp hier van bo af. Dit is nou net inverted. Jy kan dit nie lees nie. Dis op Google Meet gewees. Maar jy kan die opname daarvan kry. As jy suikerverslaaf is en jy wil bevry word, nee, doen daai oefening, doen 'n bevryding van die mens. Jy is verslaaf aan suiker, dit beheer jou, dit verkort jou lewe, dit gaan vir jou Alzheimer's gee, dit gaan vir jou demensie gee. Ja, dit doen. Dit insulienweerstandigheid veroorsaak dat jou urinesuur opgaan en dan word jou are hard in jou brein. Ons het vanoggend dit behandel, selfs bakteriële LPS kan opbeweeg met die vagus senuwee en dit kan vir jou inflammasie in jou brein gee. LPS wat met ook binne in die cholesterol gebind word. So LDL bind met die LPS. Dit is die afvalstukkies van bakterieë. Alright? En dit veroorsaak dat hierdie LDL kleiner word. Jou cholesterol word kleiner as gevolg van bakterieë. Ja. So die afvalstukkies van bakterieë, want die LDL, een van LDL se funksies is dit maak jou liggaam skoon. Dit verwyder byvoorbeeld LPS. So dit verwyder dit uit die bloed uit. Maar self kry dit dan skade. So WhatsApp my nommer is in die bio. Carnivore Keto for Coaching, dit werk.